Welkom by vandag se les oor die implikasies van arbeidswetgewing op besighede. Arbeidswetgewing is meer as net 'n wetlike vereiste, dit is 'n raamwerk wat vorm hoe besighede met werknemers omgaan en billikheid, veiligheid en produktiwiteit in die werkplek verseker. Begrip van arbeidswette help organisasies om eties te funksioneer, diergeskille te vermy en 'n gesonde organisasiekultuur te bevorder. Kom ons ondersoek die kernbeginsels van hierdie belangrike gebied van sakenakoming. Arbeidswette is ontwerp om te beskerm werknemers se regte, wat billike lone, veilige werksomstandighede en vryheid van diskriminasie verseker, waaraan besighede moet voldoen. Wetgewing ook beskryf die korrekte prosedures vir aanstelling, kontrakte en ontslag, wat besighede help om wetlike protokolle te volg en onregmatige ontslageise te vermy. Daarbenewens, wette wat reguleer werkure, oortydbetaling en verlofregte beïnvloed hoe besighede werknemers skeduleer en arbeidskoste bestuur. Werkgewers is vereis om 'n veilige werksomgewing te bied deur gesondheids- en veiligheidswette na te kom, wat help om ongelukke en verwante aanspreeklikhede te verminder. Terwyl nakoming met arbeidswette kan bedryfskoste verhoog, dit verbeter ook werknemersmoraal en produktiwiteit, wat help om wetlike verpligtinge met besigheidsdoelwitte te balanseer. Ten slotte is die begrip van arbeidswetgewing noodsaaklik vir besighede om glad te funksioneer. Deur hierdie wette na te kom, vermy besighede nie net strawe nie, maar skep hulle ook 'n ondersteunende en veilige omgewing vir hul werknemers. Onthou, 'n positiewe werkplek is 'n produktiewe een.